My klavier. Toe ek my verstand gekry het, het hierdie swart klavier in ons huis gestaan. Ek dink dit was 'n Roesner. En my pa het hierdie klavier ergens op 'n veiling gekoop meer as 60 jaar gelede. Ons het met hom groot geword. Hy was maar altyd deel van die huishouding. Al ons musiekeksamens is op hom geoefen. Nou nie dat een van ons nou uitsonderlike musikante was nie. Tog het die klavier vir ons baie vreugde verskaf. Hoewel soms tot groot irritasie van die minder musieklikes. Veral as toonlere geoefen moes word. As dogtertjie het ek my eie komposisies gespeel en luidkeel saam gesing. Sangtalent het ons ook maar skraps te beurt geval. Maar dit het geen inbreuk gemaak op die genot van sang nie. Hierdie klavier het wye draaie geloop. Hy het na my suster gegaan en lank in 'n stoorplek gestaan. Toe laat weet sy my op 'n dag dat as ek nie die klavier wil hê nie, sy dit nou wil verkoop. Ek kry 'n klavierkenner om te kom kyk daarna. Muise en spinnerakke het die klavier aan die binnekant amper vernietig. Daai jare, dis nou hele klompie jare terug, sou dit R2000 kos om dit weer speelbaar te maak. Dit was 'n klomp geld vir my. En kan jy glo? Ek erf toe by my peetma presies daardie bedrag op daardie tydstip toe sy gesterf het. Dus word my klavier gerestoreer en ek begin weer met dom vingers my eie deuntjies speel en sing, maar nou net as ek alleen was. Toe trek ons Namibië toe en die klavier trek saam. Daar het ek my verlange uitgetokkel waar hy op die toegeboude stoep reg onder al die familiefoto's gestaan het. Net die kameelboringbome, die vlaktes en die voëls as my toehoorders. Na baie jare bly ons toe nou weer in die Kaap en die klavier is terug. Nou is daar baie werk aan die geliefde se binneste te doen. Jy kan maar sê 10 jaar in die woestyn vat aan 'n mens. Weer eens 'n klavierkenner wat kom raad gee. Nou kos dit 'n plaas se geld. En die man se woorde: "Ag mevrou, die klavier is meer as 100 jaar oud. Jy kan hom eintlik maar net as 'n meubelstuk gebruik. Sy binnewerke is te oudtyds en die klank is te blikkerig, maar vir jou gebruik is dit dalk nog goed." Verbeel jou, hoe ken hy ek en my klavier se saampaadjie? Nou staan hy maar. Ek sing in elk geval vals, so ons twee se vals is goed op my ore. Die kleinkinders geniet hom ook. Hulle speel sommer so 'n trio. Elke keer as ek na my klavier kyk, dan dink ek die tyd vir verandering het nodig geword vir hom. Toe betakel ek en my vriendin hom laasweek. Ons begin hom 'n splinternuwe buitebaadjie aantrek. Nou lyk hy pragtig en niemand kan hom miskyk nie. Nou